Christene vra al meer vrae oor die wederkoms. Dit lyk asof die Here die toename in spanning en oorloë gebruik om die wêreld tot stilstand te dwing. In 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 17 skryf Paulus wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdaal. Eers sal die wat in Christus gesterf het uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe saam met hulle op die wolke weggevoer word die lig in. Die Here tegemoet, so sal ons altyd by die Here wees. Vir eeue al sien Christene uit na die wederkoms. Dikwels kyk ons na leidrade in die Bybel wat vir ons kan wys wanneer dit gaan gebeur. Ek wil daarom 10 tekens noem wat in ons leeftyd besig is om voor ons oë af te speel. 1. Een van die bekendste tekens wat die Bybel noem is die van oorloë en gerugte van oorloë. Matteus 24 vers 6. Julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë, maar moenie verskrik word nie. Sulke dinge moet gebeur, maar dis nog nie die einde nie. 2. Natuurrampe. In Matteus 24 vers 7 het Jesus hongersnood, aardbewings en pestsiektes genoem as tekens wat sy wederkoms voorafgaan, en die wêreld het die afgelope jare 'n toename hierin ervaar. 3. Morele agteruitgang. In 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 staan daar sal verskriklike tye wees in die laaste dae. Mense sal liefhebbers van hulle self wees. Liefhebbers van geld, grootpraterig. Liefhebbers van plesier, eerder as liefhebbers van God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag daarvan sal nie ken nie. Baie mense sê dat die opkoms van sekularisme 'n vervulling van hierdie profesie is. Nommer 4. Valse profete en misleiding. Matteus 24 vers 11 het Jesus gewaarsku oor die opkoms van valse profete en misleidende leringe. Die verspreiding van verkeerde oortuigings en die opkoms van valse leiers wat aanspraak maak op baie spesiale openbarings, wys ons hierdie voorspellings waar word. Nommer 5. Tegnologiese vooruitgang. Alhoewel tegnologie nie direk in die Bybel aangespreek word nie, dink baie mense dat Daniël 12 vers 4 aandui dat die vinnige vordering van dinge soos die internet en die kunsmatige intelligensie definitief 'n effek het op hierdie eindtyd voorspellings. Nommer 6. Globalisering. Die gedagte van 'n enkele wêreldregering of 'n globale stelsel word dikwels verbind met dit waarvoor die Bybel in Openbaring 13 vers 7 sê, en aan hom is gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin, en mag is aan hom gegee oor al die geslagte en tale en nasies. Nommer 7. Die totstandkoming van die staat Israel. Baie mense beskou die vestiging van Israel in 1948 as 'n bevestiging en die vervulling van Ou-testamentiese profesieë. Nommer 8. Vervolging van Christene. Matteus 24 vers 9 het Jesus gewaarsku dat een van die tekens wat sy wederkoms voorafgaan, 'n toename sal wees in die mishandeling van gelowiges. Nommer 9. Die evangelie wat wêreldwyd verkondig word. Matteus 24 vers 14. Hierdie evangelie sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Moderne tegnologie en uitreikpogings het dit moontlik gemaak dat mense selfs in die mees afgeleë uithoeke van die wêreld bereik word. En laastens, omgewingsveranderinge. Die Bybel sê dat die wêreld baie natuurlike verstoring sal ondergaan as 'n teken van die koms van Jesus. Sterre sal val, die son sal brand, en vir baie is dit 'n duidelike verwysing na klimaatsverandering, uiterste weerpatrone en omgewingsskade. Laat ons daarom gereed wees, want hy is op pad. Kom ons bid saam. Here Jesus, sal dit nie wonderlik wees as u vandag kom nie. Maak ons gereed vir u koms. Amen.